Goedemorgen broers en zusters, welkom bij ons ochtenderedienst vanmorgen. We zijn heel dankbaar dat ons gewek het in zijn heerlijkheid en dat ons dier zijn heerlijkheid ook vir ochend hier bij mekaar kan wees. Ons hier om een rede ons om te loof en te kan prijs, zodat ons kan leren uit die woord van die Heere. Dat die woord van die Heere ook een veranderende effect in ons leven kan bewerken. Ons gaan net kijken naar enkele afkondigings. Die offergaves gaan vir barmhartigheid, dit is vir die dienst van die diakens, om ook die versorgingswerk in ons gemeente te kan aantaf. Dan die tweede offergave is vir die Emeritaats Versorgingstrust, die trust waar die ons in die hele kerkverband afgetrede predikante mee help, wat ook nie wesentlik versorg kan word nie. So die eerste offergave vir barmhartigheid kan ons inbetaal by die kerkraad by die diakoniese rekening en die EVT by die kerkraadse rekening. Dan denk ons in besonder aan broeder Johan en sister Sandra Jacobs wat positief getoets is vir COVID-19 hier in ons gemeente. Mag die Here vir hulle, vir Shane, Annelies en die kleinkinders ook wat saam in een huis woon, seën in hierdie tyd, mag hulle bewaar deur sy ewige trou en genade. Kom ons bid ook saam, ons sal ook in die gebede vanoggend aan hierdie gesin dink in hierdie tyd. Ons gaan na die woorde van die seën groet saam sing uit Psalm 66, die lofpsalm. En dis hoekom ons, soos ons nou gesê het, hierso is, is om die Here te kan loof op 'n besondere manier. Die aardryk met sy verste lande moet bidden voor die Here buig. Die volke van die verste strande moet met hulle lofstem voor hom juig. Kom en aanskou God se wonderdade, wat is sy werking hoogdig? Dan oor die werk van die Here is alom bekend. Almal weet daarvan. Smeek hom, o volke, om genade, want niemand kan sy hand ontvlug. Tyd vir belydenis, wanneer die geleentheid nog daar is, om dit ook so te kan doen. Psalm 66, vers 1 en 2 na die woorde en die seën groet. Ons hulp is in die naam van die Here. Hy het die hemel en die aarde gemaak, hy sal nooit die werke van sy hande laat vaar nie, maar hy sal getrou bly tot in ewigheid. Amen. Geliefdes van ons Here Jesus Christus, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God onze Vader en ons Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Yeah.
en sisters, saam met al die kerke, op alle plekken die er alle eeuwe heen, diezelfde geloof. Diezelfde geloof wat ons bindt aan ons Heer Jesus Christus. So is wat God het in sy woord aan ons openbaar, tot versterking van ons kennis en ons vertrouwen in hom. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge, en in een Heer Jesus Christus, die ingebore Seun van God, voor al die eeuwe die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore nie gemaak nie, een en wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy het terwille van ons mense en ons saligheid uit die hemel neergedaal en het deur die Heilige Gees uit die Maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig, het hy gelei en is hy begrawe. Op die derde dag het hy volgens die skrifte opgestaan en het hy na die hemel opgevaar. Hy sit aan die regterhand van die Vader en hy sal met heerlikheid terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo die Heilige Gees wat die Here is en lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo in een heilige algemene apostoliese kerk. Ons bely een hoop wat herinner aan die vergifnis van die sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Ons gaan nou saam luister na die wet van die Here. Daarna gaan ons saam sing uit Psalm 38. Psalm 38 vers 1 en 15. Hy besondere psalm, en ons sing het juist, nadat ons die wet van die Here gelees het, wat soos 'n spieël vir ons neergeplaas word, daar waar ek en jy kan sien wie en wat ons werklik is, dat ons sondige mense is, mense wat elke dag sonde doen, elke dag in die wil van die Here leef. Daarom wil die wet ons nie wegvlug van God af nie, maar die wet trek ons na God toe. En het trek ons na God toe met die uitroep, straf toch nie in ongenade my misdade, Here verdra my met geduld. Wil toch nie een toren ontsteek nie, met ander woorde, wil nie die toren teen my laat ontbrand nie, en nie wreek nie op my sonde en my sondeskuld. Want ons weet, as die Here homself moet breek op ons sonde, dan sal ons vir geen oomblik kan bly staan nie. Maar kyk, die genade is alreeds so groot, dat ons gebed mag begin, nadat ons gesing het, alreeds uit Psalm 38 vers 1 en 15. Dit na die wet van die Here. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou vir hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het, en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig hou. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, jy, of jou seun, of jou dogter, of jou diensmeegd, of jou dienskneeg, of jou vee of jou vreemdeling, wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en het hy dit geheilig.
Eer je vader en je moeder, dat je daar verleng mag worden in die land waar Heer je God in jou geef. Je mag niet doodslaan nie, je mag niet echtbreek nie, en je mag niet steel nie. Je mag geen valse getuimis teen jou naaste spreek nie. Je mag nie jou naaste se huis begeer nie, je mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Sy diensknecht of sy diensmaagd, sy os of sy esel, of enig iets wat van jou naaste is. Deur u hand bly die hele aarde in vaste stand. En mag ons het nie sien in hierdie tyd van COVID-19 nie. Hoe so baie dinge buite beheer raak. Hoe so baie mense twyfel in waarheen ons op pad is en waarheen ons gaan. So baie mense nou ingestel is op wat om van nou af te doen, een nieuwe normaal. En so mag ons sien hoe die mens kan wik en beskik en plannen probeer maak, plannen beraam, vooruit te gaan. Maar U alleen, Here, U alleen hou alles in vaste stand, dat niks sal wankel nie, niks buiten U wil nie. Die goddelose mens soek na hulle eie oplossings, maak hulle eie planne, ken ook nie die rede waarom hierdie dinge gebeur nie. Eer het bewerk, Here. Eer het bewerk dat U daardeur geëer moet word. Dat ons weer teruggeruk kan word tot wat werkelijk normaal moet wees. En wat die werkelijke normaal is, is vir ons as mense om ons hele lewe aan U te wy. Om U te aanbid op die manier wat U daarvoor bepaal het. In groot trou. Dit is normaal, Here, want U het ons so gemaak.
het ons gemaakt om U te dienen en te eer, het ons gemaakt dat ons hele leven eredienst moet wees. Mag ons dit een nieuwe normaal word in ons leven. Die afsterven van die oude mens en die opstanding van die nieuwe mens. Een nieuwe normaal om een zondagochtend te wijden tot die dienst en tot die eer. Niet te slapen of te sluimeren of winkels te gaan of fiets te rijden, wat ook al dergelijks nie. Maar om daar die geleentheid, wanneer het weer mag wees, te kan aangrijpen en als kerk van Christus hier bij elkaar te kan komen. Vrijheid te kan zingen en te kan jubel tot die eer. Mag dit die mikpunt wees waarnaartoe ons werk. Maar Heere, ons weet dat hier normaal waarin hier ons geskaap het om ons hele lewe aan die dienst af te wy was so versteur gewees met die sondeval. Dat weens die sondeval ons heeltemal verdorwe geword het. En dat die sondeskuld wat ons elke dag maak, wat hoe groter word. Ja, Here, dit is so, elke dag belei ons, en net nadat ons belei het, sondig ons weer. Lei ons dan nou in die woord, om ook te mag hoor wat ons met daardie gedagte moet maak. Want ons weet, Here, die Seun het vir ons sondes gesterf. Hy het opgestaan en oorwin. Daarom het hy een nieuwe testament, een nieuwe normaal ingeleid. Ons is sy kerk. Gee Here dat ons sal volhard in dit wat Christus ingeleid het. Die nieuwe verbond. En dat ons daardeur die verhouding wat U met ons gesluit het al met die ons voorvaders Abraham, Isaac en Jacob in Christus nou sal uitleef en verkondig. Gere die woord verkondiging daartoe sal bydra. In die naam van Christus bid ons dit. Amen. Ons sal onsself voorberei vir die woord verkondiging weer saam te sing in Psalm 32. Ons sing Psalm 32 vers 1 en 2. Ons Psalm 32 is ook die fokus van ons prediking vanmôre. Toe ek al worstelende verstom het, geen boetgebed my uit die hart gekom het, het my gebeente verskrik deur my geklag, verswak en uitgeteer die ganse dag. U hand het swaar gedruk op al my lede, bedags geen rus, is nachts geen stem van vrede. My krag het weggedroog van uur tot uur soos velde deur die somer sonnevuur. Ons gaan in die prediking fokus daarop wat beteken al hierdie. Maar ons sing wel in vers 1 welsalig, aan oor baie geseend, wie van skuld en straf onthewe die woord mag hoor, jou sondes is vergewe. Psalm 32 vers 1 en 2, daarna gaan ons voort met die bediening van die woord. Oh,
kan saam lees uit die woord van die Here uit Psalm 32. Psalm 32, ons gaan die hele Psalm saam lees. Mens sal ek sien, die persoon is fokus op verse 5 en vers 8 en vers 9. Psalm 32. Tesame op Psalm 32 gaan ons ook lees uit ons belydenis uit, uit die Heidelbergse Katekismus, Sondag 30. Vraag en antwoord 80 en 81 van Sondag 30. Eers Psalm 32 as die basis van ons belydenis. Die Psalm van David, 'n onderwysing. Wel gelukzalig is hy wie sy oortredinge vergewe, wie sy sonde bedek is. Wel gelukzalig is die mens aan wie die Here die ongeregtigheid nie toereken nie, en in wie sy gees geen bedrog is nie. Toe ek geswyg het, het my gebeente uitgeteer in my gebrul die hele dag. Want u hand was dag en nag swaar op my, my murg het verander soos die somergloed. My sonde het ek u bekend gemaak, en my ongeregtigheid het ek nie bedek nie. Ek het gesê, ek wil aan die Here my oortredinge bely, en u het die ongeregtigheid van my sonde vergewe. Daarom sê elke vrome, u aanbid in 'n tyd as u te vind is, ja, by oorstroming van groot water sal hulle nie omraak nie. U is 'n skuilplek vir my, u bewaar my vir benoudheid, u omring my met vrolike gesange van bevryding. Ek wil jou onderrig en jou leer aangaande die weg wat jy moet gaan. Ek wil raad gee, my oog sal op jou wees. Wil nie soos 'n perd, soos 'n muilesel, wat geen verstand het nie, wat 'n mens moet tem met toom en teel as sy tuig, anders kom hy nie na by jou nie. Die goddelose het baie smarte, maar hy wat op die Here vertrou, met goeie tierenheid sal hom omring. Wees bly in die Here en juig oor regverdig is, en jubel, alle opregtes van hart. Voordat ons aangaan met ons belydenis, gaan ons ook saam lees uit Johannes 19. Die evangelie volgens Johannes. Johannes 19 vers 30. En dit is die geskiedenis van toe Christus aan die kruis was, en terwyl aan die kruis gehang het, net voor hy gesterf het, daar lees ons, en toe Jesus die asyn geneem het, sê hy, dit is volbring, en het sy hoof gebuig en die gees gegee. Dan ook, Sondag 30 van ons belydenis. Wat is die onderskeid tussen die nagmaal van die Here en die Romeinse mis? Die nagmaal betuig vir ons, dat ons volkome vergewing van al ons sondes het, terwille van die enige offer van Jesus Christus, wat hy self eens en vir altyd aan die kruis volbring het, en dat ons deur die Heilige Gees in Christus ingelei word, wat nou na sy menselike natuur in die hemel aan die regterhand van die Vader is, en daardeur ons aanbid wil word. Die Romeinse mis daarenteen leer dat die lewendes en die gestorwenes nie eer die leiding van Christus vergewing van sondes het nie, tensy Christus nog daagliks vir hulle deur die priesters geoffer word. Verder dat Christus liggaamlik in die brood en wyn afwesig is, en derhalwe daarin aanbid moet word. Die mis is dus in wese niks anders as 'n verloning van die enige offer en lyding van Jesus Christus in 'n afgodery wat vervloek is. Wie moet na die nagmaalstafel van die Here toe kom? Hulle wat vanweë hulle sondes afkeer van hulle self het, maar toch vertrou dat dit hulle om Christus wil vergewe is, en dat die swakhede wat nog oor is, met sy lyding en sterwe bedek is, en die wat ook begeer om hulle geloof hoe langer hoe meer te versterk, en hulle lewe te verbeter. Maar die huigelaars, dan hoor eintlik die skynheiliges, en die wat hulle nie tot God bekeer nie, eet en drink 'n veroordeling oor hulle self. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, wat gebeur met die sonde wat ons elke dag doen? Het is nog eens een vraag waarmee baie lidmate worstel nie waar nie.
Daar is al baie gesprek gevoer oor die saak. Die afgelope tyd het ek self met baie gemeentelede in gesprek getree rondom dit. Ja, Christus het ons sondes vergewe, maar toch bly ons nog steeds elke dag sonde doen. En ons hoor dit baie, jy kan nie elke dag sonde doen en die aand maar net weer daarvoor om vergifnis vra nie. Jy moet ergens opkom met die sonde. Want anders, en so word dat beweer, gaan God jou nie meer vergewe as jy aanhou sonde doen nie. So word ons eintlik in 'n geloofskrisis ingedompel. Wat moet ek nou maak? God se genade en geduld met my sonde, met my gebreke, gaan een of ander tyd ophou. Voordat ons verder gaan, moet ons dalk eers weer eens net gaan kyk, wat is sonde? Seker 'n baie vreemde vraag, maar eenvoudige antwoord eintlik. Ons het nou volgend weer die wet van die Here gelees, en gaan vat die wet van die Here, en kyk eerlik na jou lewe, want sonde is in wese die teenoorgestelde wat in die wet van die Here staan. En wanneer jy dit doen, onthou wat ons lees in Johannes 1 vers 3 tot 4, in 1 Johannes 3 vers 4, elkeen wat sonde doen, oortree die wet van God. Sonde is immers oortreding van die wet van God, sê die apostel. En verder, maak jy saak watter gebod jy oortree nie, jy kan nie nou die wet gaan vat en regmerkies en verkeerde merkies langs mekaar sit en vir jouself sê, kyk, het 6 uit 10 nie. Dit is ten minste 60% nie. Paulus stel dit duidelik in Galasiërs 3 vers 5, as jy een gebod oortree, oortree jy wees in die hele wet. Hy maak dit deur 'n punt te stel, dat as jy wil gered word deur jou eie werke, moet jy die hele wet onderhou. Jy kan nie een enkele gebod daarvan oortree nie. Nou wat is die punt waarmee ons besig is? In vandag se preek moet ons in wese twee vrae beantwoord. Wat beteken die nagmaal ten opsigte van ons sonde? En wat bewerk die nagmaal in ons lewe? En om hierdie vraag te antwoord, moet ons na ander twee vrae ook gaan kyk. Word my sonde wat ek elke dag doen, elke dag vergewe? En met dit in ag geneem, kan ek na die nagmaalstafel van die Here toe gaan. Nogal 'n besige skedule vir hierdie preek. Maar dit is nodig dat ons weer moet teruggaan na die basiese sake van die nagmaal. En dit gaan oor sonde besef en vergifnis. Geliefdes, ek verkondig aan julle Christus in die nagmaal, die vergifnis van ons sondes. Dan gaan uit Psalm 32 wat ons saam gelees het en ons belydenis staan op twee besondere sake uit. Daaglikse vergifnis van ons sondes, vers 5 van Psalm 32. Dan ook 'n deurlopende oproep tot bekering. Psalm 32 vers 8 tot 9. Nou die belydenis in Sondag 30 lei ons in die skedule van hierdie preek. Spesifiek begin Sondag 30 om 'n onderskeid te maak in die manier waarop die Rooms-Katolieke Kerk die nagmaal beskou. Hoekom dan nou jy fokus op die manier waarop die Rooms-Katolieke Kerk die nagmaal vier, of althans die Roomse mis. Daaroor moet ons net vinnig kyk wat is die geskiedkundige agtergrond van die Heidelbergse Katekismus. Die Katekismus was juist as 'n leerboek geskryf na die opkoms van Protestantisme. Dan oor die Protestante wat weggebreek het van die Rooms-Katolieke Kerk af, moes opnuut onderrig ontvang het in die geloof. Ja, ewe skielik kry ons te maak met die saak dat dit wat jy vir die afgelope 1000 jaar geglo het, wat die Rooms-Katolieke Kerk vir 1000 jaar omtrent verkondig het, is na jou skielik verkeerd. Die Heidelbergse Katekismus lei die gelowiges en tot vandag toe, dis 'n besonder ons belydenis as broers en susters,
deur die woord. En specifiek kom lei die katechismus ons nou die afgelopen paasronde al deur die woord raak in die nacht. Nou, twee sake staan uit op die manier waarop die Rooms-Katholieke Kerk die nagmaal beskou. Eerstens, hulle beskouing raak in 'n verlossing. Die Rooms-Katholieke Kerk beweer daar moet nog voortdurend betaling gemaakt word vir die sonde wat ek en jy elke dag doen. En dit is hoe die Rooms-Katholieke Kerk die vraag wat ons aan die begin van die preek gevra het, wat gebeur met die sonde wat ek elke dag doen, antwoord. Daar is betaling die hele tijd. Of jy gaan bieg, en of jy aan die misdeel neem, Christus word in wese elke keer van vooraf gekruisig vir jou sonde. Dis ook hoekom die Rooms-Katholieke Kerk elke sondag die mis vier. Want het is nodig dat Christus elke sondag weer vir jou geoffer moet word, sodat daar betaling kan gemaakt word vir jou sondes. Hy moet voortdurend sterf. En jy ontvang dan ook, deur die gebruik van die mis, omdat Christus voortdurend sterf, voortdurende vergifnis van God. Die gebruik van die roomse mis, of die nagmaal, dra dan by tot jou verlossing. Is dit werkelijk so? Want het sal al my genoeglik wees as dit so was. Betaal Christus elke keer van vooraf vir jou sondes, wanneer ons dit 'n nagmaal gebruik. En as dit nie so is nie, bring dit ons weer terug by die vraag, wat gebeur met die sonde wat ek en jy elke dag doen? Rooms-Katholieke Kerk het met 'n kreatiewe oplossing vir daardie vraag gekom. Nou moet ons gaan kyk, broers en susters, wat maak ons gewoonlik met sonde? Ons doen in wese twee dinge met sonde. Of ons ignoreer dit, maak asof dit nie bestaan nie, of ons regverdig dit. Want ons loop hierdie geweldige swaard oor ons koppe, dat God se genade gaan opraak. Dwaalleer lei ons in wese om tot hierdie besluit. Tot dryf ons om ons sonde te ignoreer of te regverdig. Dis 'n rede, nie regverdiging daarvoor. Dan raak die maklikste om ons sonde maar net te ignoreer of om dit te regverdig. Want as dit reg is, dan kan God se vergifnis nie opraak nie, want ek doen dit verkeerd nie. Nou in die gedeelte wat ons saam gelees het, sien ons Dawid worstel in wese met dieselfde saak. Daarom begin hy die psalm met wel gelukzalig is hy wie se oortredinge vergewe, wie se sonde bedek is. Gelukkig en geseënd in die oortreffende trap. Maar hoekom had Dawid hierdie uitspraak? Die gedagte van skuldbelydenis en voortdurende skuldbelydenis en vergifnis staan sentraal in hierdie psalm. En dit is twee sake wat ook sentraal staan in die skriftuurlike beskouing van die nagmaal. Ons sien in vers 3 en 4 van Psalm 32 'n baie bekende eienskap van ons as mense in die psalmdigter self raak. Hy praat nie oor sy sonde nie. Of soos ons reeds het, jy doen dit op twee maniere. Dawid het of sy sonde geïgnoreer of hy het geregverdig. Ons weet nie, maar die punt lê dit is dieselfde muntstuk met twee kante. Dawid kom nie onder die indruk van hoe groot sy sonde is nie, dis die punt. En dit is heel belangrik vir alles wat by die nagmaal kom. Ons lees dan verder hoe die Here vir Dawid het druk om sy sonde te besef en sy sonde te bely. En hier kom ons basies by die kruks van die eerste punt van hierdie preek. Aangesien ons soek na die antwoord op die vraag of God ons elke keer vergewe as ons sondig het, of vergewe ons maar net weer wanneer ons bely. En hier is 'n saak wat ons moet uitstryk. Vergewe God ons omdat ons sonde bely het, of bely ons sonde omdat God vergewe het?
Hoor, luister weer. Vergewe God ons omdat ons bely, of bely ons ons sonde omdat God vergewe het? Dit is een baie belangrike vraag wanneer ons gaan kyk na die wese van sonde in opkomst na die nagmaal. Om hierdie vraag te antwoord, moet ons gaan kyk na die rede waarom God vergewe. En dit bring ons dan juist by die kruiswoorde van Christus in Johannes 19 vers 30. Dit is volbring. Spesifiek verwys hier die uitspraak van Christus na die betaling wat gemaak ons word vir ons sondes. In die Ou Testament moes die offers herhaal word, so lees ons in Hebreërs ook. En die Rooms-Katolieke Kerk wil in wese die nagmaal 'n offer maak wat herhaal word. Is die nagmaal 'n offer? Daar sit tot ons juist, daar sit ons al juist die wese van die nagmaal mis, as ons dink die nagmaal is offer. Dit is 'n nagedagtenis aan die offerwerk van Christus. Nou het Christus dit kom sê, dit is volbring. Alle offers is nou klaar. Hy het dit betaal. Daar is nie nog 'n offer nodig nie. Hebreërs is vol van hierdie gedagte. Dit weet ons. Maar gaan sit en dink by jouself. Daar is tog die twyfel of God elke dag my en jou sondes vergewe, terwyl ons elke dag om vergifnis vra. In Christus se kruisdood word die Romeinse siening van die nagmaal weerspreek. Aangesien Christus nie oor en oor geoffer moes word nie, hy is een keer geoffer en daardie offer tel vir die sondes wat ek en jy elke dag deurlopend doen. Dit bring ons dus by die antwoord van die eerste punt van hierdie preek. Wat gebeur met die sonde wat ek en jy elke dag deurlopend doen? Die eenvoudige antwoord is, broers en susters, daardie sonde word deurlopend vergewe. En hier moet ons nie nou 'n maar byvoeg nie. God vergewe nie as ons bely nie. Ons gaan nou oor daai punt kom. God vergewe nie as ons ophou om te sonde nie, om te sondig nie. Want die genade van God kom sonder 'n maar, sonder voorwaardes. En dis iets wat genade beteken. So belou ons ook in Sondag 30, die nagmaal betuig aan ons dat ons volkome, en klem op haar die woordjie volkome, vergewing van ons sondes het. Hoekom? Terwille van die enige offer van Jesus Christus, wat hy vir eens en vir altyd aan die kruis volbring het. Volkome vergifnis, hierdie offer van Christus, want hy het dit volbring. God se genade is onvoorwaardelik, daarom is sy vergifnis aan ons nie op grond van die inhoud van ons belydenis nie. Dit klink dalk vreemd. Want ons is geleer, as jy jou sondes bely, dan word jy vergewe. En ons lees dit ook so in 1 Johannes 1 vers 9. Maar as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Asook lees ons dit in Psalm 32 vers 5, een van die fokusgedeeltes van ons teks. Ek wil aan die Here my oortredinge bely, U het my sondes vergewe. Maar weer eens moet ons die vraag vra, dit is so, ons bely ons sondes en ons ontvang ons vergifnis. Maar hoekom vergewe God ons sondes? Want die antwoord op hierdie vraag is krities belangrik vir die rede hoekom ons ons sondes moet bely. Gaan lees net 'n bietjie verder aan in 1 Johannes 2 vers 2. Daar sou skryf die apostel, hy is die versoening vir ons sondes. En nie net vir ons sondes nie, maar ook vir die van die hele wêreld. Die punt is, God vergewe ons nie omdat ons bely nie. Dit maak nie saak hoeveel keer jy jou sondes bely nie, vergifnis kom op grond van die enige offer van Jesus Christus en daarop alleen. En moenie dat enigiemand vir jou sê jy kan aanhou sondes doen en dit die hele tyd nie bely nie. Met ander woorde,
as jy ander sondes doen, hoekom bely jy dit nog? Want ons kan nie ophou met sonde nie, wat sal ons doen? Ophou ons sondes te bely, sodat dit dalk voor die Here kan wegraak. En dis presies wat David gedoen het in Psalm 32. En ons sien wat die Here se reaksie daarop was, omdat David opgehou het om te bely. Die Here druk hom. Want belydenis gaan nie oor vergifnis nie, belydenis gaan oor sonde besef. Dis die belangrikste. As ons sê ons word vergewe op grond van ons belydenis, dan dra ons ook by tot ons verlossing, en dit kan nie. Dis nie wat die skrif ons leer oor verlossing nie, oor vergifnis nie. Psalm 32 lees ons, U het my sondes vergewe, U alleen. En sonde besef dryf ons om te besef dat ons 'n verlosser nodig het. Hoekom bely ons dan as dit nie ons verlossing kan bewerk nie? Wat is die doel dan van sondebelydenis? As ons reken dat God ons vergewe op grond van ons belydenis, dan soos ons net gesê het, dan vergewe God ons op grond van ons werke. En dit is waar die saak baie mooi inkom, broers en susters. Ons bely nie ons sondes om dalk 'n verlosser te kry nie. Dat die Here dalk na ons sal kyk en dink, kom ek vergewe maar nie. Ons bely ons sondes om daardeur te erken dat ons 'n verlosser het. En hierdie verlosser is Jesus Christus. Dis die doel van belydenis. En is dit nie 'n mooi gedagte nie? Belydenis moet altyd gaan oor Christus se ingrypende genade in ons lewe. Christus is ons voorspraak by die Vader, nie ons belydenis nie. En op grond van die eenmalige offer van Jesus Christus, en dis baie belangrik, is ons reeds vergewe. Dis die primêre herinnering van die nagmaal. Jy word elke dag vir jou dag se kwaad vergewe. Want die eenmalige offer van Christus is gebring tot 'n volkome versoening van al ons sondes. Christus sê dit self, dit is volbring. Ons roep dit uit aan die tafel van die Here. En ons beleef die deurlopende vergifnis van Christus. Sonder om op te hou te bely. Op te hou te bely, ons het 'n verlosser. Ons is sondig. Maar hy het betaal. En ons mag daarom weet, ons lewe in die vergifnis wat die Vader deur hom bewerk het. So, ons kan dan maar aangaan met ons lewe, sonder om enigiets te verander. Ons kan maar aanhou sondig, want God bly net vergewe. En hierdie vraag bring ons by die tweede punt van die preek, van die prediking, die deurlopende oproep tot bekering. In Psalm 32 vers 8 lees ons dat David sê, ek wil jou onderrig en jou die pad leer wat jy moet volg. Ek wil jou raad gee en my oog oor jou hou. David het die vreugde van God se vergifnis ervaar, maar daardeur het hy ook geleer wat die taak van die gelowige is. Hy bly nie stil na dit alles nie, hy verkondig. Hy wil mense leer, kyk hier, kyk hoe genadig en barmhartig is die Here. Gaan op sy weg. Hy roep jou daarop. Ons moet nie onsself verhard wanneer die Here ons tot inkeer bring nie. Dis juist hoekom die psalmdigter in vers 10 sê dat die goddelose het baie smarte. Daar is geen geluk en geen seën in die oortreffende trap wanneer ons soos 'n wilderperd sonder enige verstand rondwoed nie. En dis juist die punt. Die deurlopende vergifnis van sonde mag nie die rede wees om te volhard in jou sonde nie. Dan is ons soos 'n hardkoppige donkie wat gewoon weier om ons lewe te verander, wat gewoon weier om mak gemaak te word. En die groot probleem is, dan word sonde belydenis 'n ritueel, nog iets wat jy moet doen om God gelukkig te hou, soos wat die Rooms-Katolieke Kerk sê. Dan verloor dit betekenis. In Romeine 6 vers 1 vra Paulus juist die vraag, wat moet ons dan nou sê? Moet ons ander sonde doen sodat die genade kan toeneem?
En is die verdere besef waar die nachtmaal bij ons moet werk? Dit is die tweede groot vraag wat ons in die preek moet antwoord, as jylle kan onthou wat ons met die inleiding gesê het. Die wat ook begeer om hulle geloof hoe langer hoe meer te versterk en hulle leven te verbeter, dis hulle wat aan die tafel van die Here toe moet kom, so belou ons in Sondag 30. Gelowig is wat weet dat hulle sondes word elke dag vergewe, maar ook die begeerte het om op te staan tot 'n nuwe lewe in Christus. Waar sondebelydenis en nagmaal nie net nog 'n ritueel is nie, maar werklik 'n lewensveranderende moment in die lewe van die gelowige. Nou wat bedoel Paulus met, of althans David met hierdie woorde, ek wil jou leer aangaan in die weg wat jy moet gaan. Dit gaan eenvoudig oor die manier waarop God wil hê ek en jy moet leef. Want dit bly die wil van God dat ons nie meer moet sondig nie. Ons lees het ook in Psalm 40 vers 7, dis nie diereoffers of graanoffers wat jy wil hê nie, nie brandoffers of sondeoffers nie. Jy wil gehoorsaamheid hê. Verder beklemtoon Psalm 119 vers 105 hierdie gedagte aan ons. U woord is die lamp wat my die weg wys, die lig op my pad. Die weg wat ons moet gaan word dus vir ons uitgestippel in die woord van God. Dan spesifiek ook die wet van God. Die wet van God wys vir ons die besondere pad wat ons moet stap, sodat ons dankbaarheid vir die werk van Christus in ons lewe sigbaar kan word. Nagmaal moet ons dryf om 'n absolute afkeer om onsself te hê, te bewerk en daadwerklik oorlog te voer teen die sonde. Ons lees in Hebreërs 12 vers 4 en dit word eintlik vir ons in 'n vraag gestel word vandag in hierdie preek. Daar skryf die apostel, julle het nog nie teen broeder toe weerstand gebied en julle stryd teen die sonde nie. Ons moet gaan kyk, broers en susters, elkeen na sy of haar eie lewe, is ek besig met 'n intense weerstand teen die sonde? Is ek besig met die weg wat die psalmdigter aan ons leer? Of laat ek het maar net gebeur? Ignoreer ek het maar net maar ruk? Plaag het my nie eens meer nie? Is ek werklik dankbaar dat Christus elke dag my sondes vergewe? Want dit is waar dankbaarheid in wese gaan. Maar hoe kan ek dit in my lewe bewerk? Dit is juist hoe Christus die nagmaal ingestel het. In 1 Korintiërs 11 vers 26 word ons dan opgeroep om Christus te verkondig deur die gebruik van die nagmaal. Elke keer as jy van hierdie brood eet en die beker drink, verkondig jy die dood van die Here totdat hy kom. Christus kan net deur ons verkondig word wanneer ons elke dag die ou mens afsterf en die nuwe mens in ons laat opstaan. Dit is nie maklik nie. Maar 'n besondere ding wat persoon hierdie week vir my gesê het, om 'n Christen te wees is nie maklik nie. Besondere getuienis. En ons gaan deurlopend val. Dis hoekom is dit nie maklik nie. Maar ons mag nooit opgee nie. Ons sal nooit in hierdie lewe sondeloos kan wees nie. Daar sal nooit 'n punt wat kan kom wat sê ek is uit my eie uit waardig om die nagmaal te gebruik nie. Maar ons kan deurlopend haat en 'n stryd teen die sonde voer. Sonde besef is die begin van hierdie stryd, is die begin van die oorlog, dat ek geen van my sondes wegsteek nie, maar dat ek met 'n volle besef van my sonde na die tafel van die Here toe kom en juist daardie te bely, God vergewe dit. Broers en susters, dit is baie beter om te besef dat jy elke dag sonde doen as om dit net te ignoreer. Want hierdie sonde besef maak dat ons die betekenis van die nagmaal sal ervaar. Nie verlossing nie, maar die betekenis is die verlossing wat Christus bewerk het self. Die nagmaal is nie vir perfekte mense nie.
Inteendeel, maar vir die mense wat juist besef hoe groot hulle sonde is, en het daadwerkelijke afkeer vir die sonde het, ons sluit af. Dit help nie, jy besef jou sonde, en jy glo dat Christus elke dag vir jou sonde gesterf het, maar jy bly daarin volhard nie. Wat baie besonders is, broers en susters, dit beteken glad nie dat jy jou verlossing kan verloor nie. Dit is die genade. Aangesien ons ook nie gered is op grond van ons werke nie, kan ons nie ons redding verloor op grond van ons werke nie. Dit is een logische beginsel. Maar dit beteken gewoon twee dinge. Of jy is hardnekkig, wat baie die geval is, ek besef my sonde, maar ek gaan nie iets nou daaraan doen nie. Die Heere moet maar so 'n bietjie wag. Of jy besef nog net glad nie wat Christus vir jou gedoen het nie, daarom het jy ook nie begeerte om op die werk van Christus te reageer nie. Ons allemaal sit in die boekie, en dis ook om, wanneer ons ons sonde preek, is die meest praktische prediking wat ons ooit kan voer. Ons allemaal, ons sonde verskil dalk, maar die beginsel daarvan bly dieselfde, dis ongehoorsaamheid teenoor die Here. Maar die Gees is die primêre drywveer in die verandering in ons lewe. Ons in die gebede verhoor dat die nuwe normaal in wese is die werk wat Christus vir ons kom doen het. Hoe leef ons daai nuwe normaal uit? Nie wat die COVID-19 veroorsaak nie, maar wat Christus in my lewe deur sy Gees kom bewerk. En daai nuwe normaal moet nou in my lewe gedry word deur die besef van die nagmaal. Ja, ons hoef nie elke Sondag die nagmaal te gebruik nie. Want die nagmaal bewerk nie ons verlossing nie. Die nagmaal wys ons op ons verlosser. En Christus is elke dag met ons. Elke dag is sy Gees besig met ons. Die tyd om nagmaal te gebruik sal weer kom, broers en susters. Die Here sal dit in sy tyd en in sy wil weer bewerk. Vernou het ons die woord. Vernou roep ons mekaar op deur die verkondiging van die woord. Bid vir die verandering. Bid vir die nuwe normaal in jou lewe. Beleef die verandering wat Christus in jou lewe bewerk het, deur sy kruisdood. Elke dag word jy vergewe. Moet nooit daarom twyfel nie. Elke dag moet jy bely. Moet dit nooit ophou doen nie. Moet ons ook elke dag daarop reageer. Amen. Ons gaan saam sing verder uit Psalm 32 vers 3, 5 en 6 van Psalm 32. Wil nie soos een perd, wil soos een perd nie wees wat opwaarts steier, of soos een muil wat ons sy dienswerk weier, wat mense hand moet dwing met toom en tuig tot as sy krag en diens betoon moet buig. Ons wil nie so wees, maar ons sing eerder uit, regverdig is, dit is ons in Christus, laat hoor die blye tyding, sing voor die Here lofsang van bevryding, 'n sang wat juig oor skuldvergifnis, sing wie opreg van hart en wandel is. Psalm 32 vers 3, 5 en 6, daarna gaan ons saam dank. Thank you.
Kom ons bid saam. Here, ons dankie vir die woord. Die woord wat vir ons 'n lig is, wat ons pad lei in hierdie lewe langs die weg op die manier waarop ons U moet aanbid. Ja, Here, ons het die oproep weer vandag gehoor. Maak ons oor oop vir ons eie sonde en gee dat ons lewe daadwerklik sal verander. Daar is soveel dinge, U weet dit en ons weet dit, wat in ons lewe steek. Soveel dinge wat U naam onteer. Here, ons is nie besig om ons lewe te verander sodat ons verlos kan word nie, maar sodat ons kan getuig van die verlossing wat ons reeds deur die genade van Christus ontvang het. Here, gee dat die preek in ons gedagtes en in ons harte sal wees, dat ons daarin sal kou, dat ons het sal verteer en dat het soos 'n voedsame bord kos in ons are deur ons liggaam sal vloei en ook vir ons die nutriënte sal gee wat ons nodig het om in 'n nuwe mens en 'n nuwe lewe te kan opstaan. Lei ons deur die res van hierdie dag. Ook waar ons vanaand weer mag diens hou, roep ons op, Here. Gee dat ons vanaand alreeds in die nuwe normaal sal leef en vanaand 6:00 sal inskakel om hierdie tyd aan U te kan afstaan. Dat die verandering nou reeds sal plaasvind. In die naam van Christus bid ons dit. Amen. Ons gaan saam sing ten slotte Psalm 89. Psalm 89, ons sing vers 13, 17 en 18. Ek sal oor hulle kwaad, oor hulle sonde, my strenge roede tref. Aan ander woorde, die Here sal ons sondes ook tig. Dit is waar hierdie roede gaan. Letterlik, hy sal pak slaag gee. Dit is wat ons lees in Psalm 32 van die hand van die Here wat swaar op Dawid gedruk het, is presies dieselfde. My hand sal nie verskoon, maar streng hulle boosheid tref. En hoor ons hierso, hoekom ons nie uit die genade van God sal val nie. Nogtans sal ek hom van my goedheid nimmer wend nie. Met ander woorde, ek sal my goedheid nie van hom wegvat nie. Nog wankel in my trou, of ooit my waarheid skend nie. Ek sal nie afgaan van my heilige verbond nie, nog ooit herroep die woord wat uitgaan uit my mond nie. As die Here ons deur Christus as regverdiges verklaar het, kan niks of niemand, eers onsself, ons weer in die oë van God onregverdig verklaar nie. Psalm 89 vers 13, 17 en 18 ten slotte.
Vryf jou harte tot God, ontvang die seën van die Here, gaan hier vandaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees, sal met julle wees en met julle bly. Amen. Broers en susters, skakel vanavond om 6:00 weer in vir ons aanddenke of ons aanddiens, as dit die wil van die Here is, so dat die hele geseënde middag sal beleef. Tot vanavond dan. Totsiens.